En direk daarna gaan ons die ons Vader sing. Kom ons sluit ons oor met 'n naam. Hemelse Vader, ons is hier by mekaar in U naam. U is ons God, ons is U volk, U kudde, U skape. Ons word deur U hand versorg. Dankie Here dat U kom mens word het, onder ons kom woon het, en dat U ons 'n verwagting gee vir daardie dag wanneer U gaan terugkom. En in hierdie tussenin tyd vier ons Kersfees, op Kersfees wagtend, met ons oë op die horison, ons verlosser wat weer gaan kom. Here, maar vanoggend wil ons U loof, U eer. U is die koning van die heelal, maar U is koning oor ons hart. Kom en word verheerlik in ons saamwees hier. In Jesus se naam. Amen. Kom ons staan, want doen ons sing ons vader. Die nag was stil, die hemel was donker soos altyd. Die wêreld het sy gewone asem gehaal, sonder dat enigiemand vermoed het dat iets op pad is. Maar eers in die onsigbare ryk het die hemelse lig begin beweeg, soos water agter 'n damwal wat al sterker druk. Engele het al asem ingehou. Die skepingslied wat lankal geskryf is, het begin bruis in die sale van die hemel. En toe, soos 'n sluier wat oopgeskeur word, breek dit deur. Lig val op die skaapwagter se gesig. 'n baba se eerste asem rek deur 'n stal. Die hemel raak die aarde aan. Ons kom vanoggend weer daar staan, op daardie heilige oomblik. En ons kyk op, want vanoggend gaan die hemel weer oop. Demonstrarmos
Ek lees vir ons Jesaja 64 vers 1 en 2. As u maar die hemel wou oopskeer en wou afkom, sodat die berge voor u skud. Kom af, soos 'n vuur wat fyn houtjies laat brand, soos 'n vuur wat water laat kook. Laat u naam so aan die vyande bekend word, laat die nasies so voor u bewe. Gas, please,
Hoe jy ook nou sy ware liefde, as ons die dag gedenk. Toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste Kersgeskenk. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer. En skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Christus kom. Ja, Christus kom, Christus kom, gee aan God die eer. En skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. O Christus, ons verlangen, die het ons uitgebring, sal ooit ons hemelsange, die lof na aarde sing. Vervul en welbehaag, ons harte met die Gees, skenk ons in hierdie dag 'n ware Christusfees. U wat as hemel kom, en heerlikheid regeer, maak onder mense woorde, daal as 'n diensknegt neer. En herders vind 'n harte, oordeel dankbaarheid. En wyses vind die wysheid, deur wie op en buig. Soos kinders weet Hosannas, of koning bly ontmoet. En Sion sy Messias met jubelskom begroet. So wil my lied die vrede, die eerste by besing. My lof en dank gebede, eeuwig en trone bring. Luke 1, verse 26 to 33. The angelic prophecy of Jesus' birth. During the 6th month of Elizabeth's pregnancy, the angel Gabriel was sent from God's presence to an unmarried girl named Mary, living in Nazareth, a village in Galilee. She was engaged to a man named Joseph, a true descendant of King David. Gabriel appeared to her and said, "Rejoice, beloved young woman, for the Lord is with you, and you are anointed with great favor." Mary was deeply troubled over the words of the angel and bewildered over what this may mean for her. But the angel reassured her, saying, "Do not yield to your fear, Mary, for the Lord has found delight in you, and has chosen to surprise you with a wonderful gift. You will become pregnant with a baby boy, and you are to name him Jesus.
He will be supreme and will be known as the Son of the Highest. And the Lord God will enthrone him as king on the throne of his ancestor David. He will reign as king over Israel forever, and his reign will have no limit. Stil dorpie verskyn 'n boodskapper van die hemel. Gabriël bring woorde wat Maria se wêreld en ons vir altyd sal verander. Die eerste skeur in die hemel is gemaak. Die eerste ligstraal gly deur. Was ek nie daar nie, ek weet dit was waar, die krib en Maria, en die kindjie by haar, asof ek die engel, die boodskap oorbring, van Jesus se vrede, wat harte laat sing. Nou was ek nie daar nie, ek weet dit so, die herders en buisers het dit eerste geglo, en deur al die jare, o Jesus sy kerk, die Gees en die woord kom, geloof in ons werk. Was ek nie daar nie, ek weet dit is waar, die krib en Maria, met die kindjie by haar, asof ek die engel, die boodskap hoor sing, van Jesus se vrede, van harte laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is so, die herders en wysers het dit eerste geglo, en deur al die jare, o Jesus sy kerk, die Gees en die woord kom, geloof in ons werk. Lukas 2 vers 1 tot 7, geboorte van Jesus. In daardie tyd het keiser Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Cyrenius gouverneur in die provinsie Syrië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazaret in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en geslag van Dawid behoort het. Maria, sy verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat 'n kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie.
nie, net 'n stal, 'n krib en 'n pasgebore baba. Maar in daardie oomblik raak die grond van die aarde warm met die voetstappe van God. An angelic encounter. Luke 2, verse 8 to 14. That night, in a field near Bethlehem, shepherds were watching over their flocks. Suddenly, an angel of the Lord appeared in radiant splendor before them, lighting up the field with the blazing glory of God. And the shepherds were terrified. But the angel reassured them, saying, "Don't be afraid, for I have come to bring you good news, the most joyous news the world has ever heard. And it is for everyone everywhere. For today in Bethlehem, a rescuer was born for you. He is the Lord Yahweh, the Messiah. You will recognize him by this miraculous sign. You will find a baby wrapped in strips of cloth and lying in the feeding trough." Then, all at once, in the night sky, a vast number of glorious angels appeared, the very armies of heaven, and they all praised God, saying, "Glory to God in the highest realms of heaven. There is peace and a good hope given to the sons of men."
dit nie meer inhou nie. Die sluise van vreugde breek oop. Duisende engele vul die nag met lig en lied. Die hemelse musiek word op aarde gehoor. Lukas 2 vers 15 tot 20. Nadat die engele van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan reguit Bethlehem toe, om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe hastig daarheen, en kry vir Maria en Josef, en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Yeah.
Dis hardloop, want wanneer jy God se stem hoor, kan jy nie sit en wag nie. Hulle sien, hulle vertel, en oral waar hulle kom, weer klink die ego van die hemel se blydskap. Johannes 1 vers 14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. het mens geword. Die hemel het vir altyd oopgebly. God woon tussen ons en hy sal nooit weer weggaan nie. Alleluia, alleluia.
daardie nag in Bethlehem stap ons uit hierdie plek ons toekoms in. Maar nou dra ons iets in ons, die lig van die oop hemel. Ons is mense wat die lig gesien het, wat die lied gehoor het, wat weet, God is hier. Die hemel is nie meer toe nie, dis oop vir altyd. Zijn naam is Jezus, liefde voor mens, om ons te redden. Zijn kruis doorkomen voor ons, die leerkracht bewijst dat Jezus Christus leeft. Omdat hij leeft, kan ons eeuwig leven. Omdat hij leeft, verdwijnt ons vrees. Omdat hij leeft, ons in zijn handen. Staan ik nou en geloof in God, omdat hij leeft. Zijn liefdesdaad is bedoeld voor allemaal, vergeffenis leidt, steeds onverdiend, door Gods Geest wordt ons geschenken. Ons kan vandaag mijn moeder wees, omdat hij leeft. Omdat hij leeft, kan ons eeuwig leven. Omdat hij leeft, verdwijnt ons vrees. Omdat hij weer met toekomst in zijn handen. Staan ik nou en geloof in God, omdat hij leeft. Dan komt de dag, die dag van Jezus, ons verlosser komt. Op volken terug, dan wordt ons pijn voor altijd vreugde. Bij die bruiloftsmaal ons zonnesfeest, omdat hij leeft. Omdat hij leeft, kan ons eeuwig leven. Omdat hij leeft, verdwijnt ons vrees. Omdat hij weer houdt met toekomst in zijn handen. Staan ik nou en geloof in God, omdat hij leeft. Ik sta nou en geloof in God, omdat hij leeft. Ontvang die seën van die Here. En daarna gaan ons die seën sing saam met Retief Burger. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou ophef en aan jou sy vrede gee. Amen.